Wanneer 'n mens sommer net akkoorde speel in 'n ry, en dan noem my mens dit mos nou 'n akkoordprogressie, want die akkoorde ontwikkel, moet 'n mens bietjie dink aan jy is sommer besig om 'n liedjie te maak. 'n Liedjie sonder woorde. Ja, het woorde, snaar woorde. So kyk bietjie na A mineur, E mineur, G en D. Partykeer kan mens selfs 'n C ook ingooi as jy wil. Maar maak 'n liedjie, maak sommer net jou eie liedjie en gaan skryf daai akkoorde neer hoe jy dit gespeel het of watse akkoorde jy gebruik het. Dit help om weer te sien en nie te vergeet wat jy gedoen het nie. Thank you.